Johannes 17 vers 26. En ek het u naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle kan wees en ek in hulle. Johannes 17 vers 1. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê: Vader, die uur het gekom. Verheerlik u Seun, sodat u Seun u ook kan verheerlik. Wanneer ons Jesus se gebed vir sy disippels se einde koppel met die begin van sy gebed, besef ons dat die verheerliking waarvan Jesus in gebed in vers 1 gaan, oor die Vader se liefde in aksie. Hierdie liefde se openbaring gaan nou sy volheid bereik. Die uur het gekom. Die Genesis 15 verbond, saamgevat in Jesus se gebed. God laat Abraham slaap en sluit die verbond met homself deur tussen die offerstukke deur te beweeg in 'n 8-vorm roete om oneindige trou aan sy belofte te simboliseer. Net so ook Jesus se gebed vir ons in Johannes 17, voor hy self die stukke offervleis aan die kruis word, open Jesus die riem in ons na die Vader se onvoorskryftelike liefde tot ons. God se liefde tot ons is oneindig. Dis die verbond wat hy met homself gesmee het tot ons, sy skepsels. Halleluja!